sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. You are the God. You are the God that healeth thee. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed your disease. You are the Lord, my healer. You are the God. You are the God that healeth thee. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Mijn ziel, het land van Noord. Mijn hart verlangt naar U. Kom schier mijn nood helen. Ik kom naar U. Mijn ziel, het land van Noord. Mijn hart verlangt naar U. Kom schier mijn nood helen. Ik kom naar U. I need Thee, oh, I need Thee.
come to thee. You came for someone like me and love me as I am. You came, Lord, you came for someone like me and love me as I am. I could never thank you enough. I could never thank you more than enough for all you've done for me. I could never thank you enough. I could never thank you more than enough for all you've done for me. You came, Lord, you came for someone like me and love me as I am. You came, Lord, you came for someone like me and love me as I am. I could never thank you enough. I could never thank you more than enough for all you've done for me. I could never thank you enough. I could never thank you more than enough for all you've done for me. I could never thank you, Lord. I could never thank you more than enough for all you've done for me. I could never thank you enough. I could never thank you more than enough for all you've done for me. You came, Lord, you came
someone like me and love me as I for someone like me and love me as I am. Lord, you came, oh yes, you came, oh, for someone like me. And love me as I am. You came for someone like me and love me as I am. Goeiemôre. Ons groet u vanoggend in die wonderlike naam van ons Here en Meester Jesus Christus. Dit is goed om u vanoggend saam met ons te hê op hierdie wonderlike dag. Ons wil vanoggend die moeders baie hartlik verwelkom en aan hulle alle seën van die Here toewens. Ons vertrou dat hulle 'n geseënde dag vandag sal hê. As u naby u moeder is, dan vra ek, gee haar tog 'n stywe drukkie en maak seker dat sy vandag baie spesiaal voel. As u miskien vanoggend 'n moeder verloor het, van die dood afgestaan het, dan bid ons vir u troos. Ons bid dat u die Here se arms om u sal voel en dat u sy genade sal ervaar op hierdie dag. Ek groet u dan met die woorde van Psalm 48, net die eerste versie wat sê: Die Here is groot, hom kom toe die grootste lof in die stad van ons God, op sy heilige berg. Die Here is groot, hom kom toe die grootste lof in die stad van ons God, op sy heilige berg. Mag ons vanoggend die naam van die Here loof, mag ons hom prys, mag ons hom eer, want aan hom kom die grootste lof toe. Kom ons gaan nog 'n bietjie voort met aanbidding en ons sing nog lekker saam met ons worship team vanoggend. Mag die Here u seën in hierdie diens. That's why I'm calling on you, Lord. I know it's been a while
But Lord, please hear my prayer. I need your light I never had before. Oh, sometimes it takes a mountain, sometimes it troubles me, sometimes it takes a desert to get a hold of me. I love you so much. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Forgive me, Jesus, I thought I could control whatever life would throw my way. But this I will admit had brought me to my knees. I need your love and I'm not ashamed to say, whoa. Sometimes it takes a mountain, sometimes it tries, sometimes it troubles me. Oh, sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Oh, sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Your love is so much stronger. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe.
Goeiemôre geliefdes. Namens Dominee en die kerkraad wil ek ook net vir al die moeders vandag 'n geseënde Moedersdag toewens. Die seën van die Here rus op u. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Dankie Hemelse Vader vir 'n geleentheid wat u weer eens vir ons vanoggend geskep het met Koning Jesus. Gees van God, daal dan nou neer op ons Here en vernuwe ons harte met Koning Jesus in hierdie oggenduur, my Here. Vader, in hierdie oggenduur, Here, kom sê ek dankie, Here, dat u vir ons weer eens opgewek het, Here. Te midde van ons omstandighede waarin ons is, Here, weet ons, Here, u is op die troon met Koning Jesus. En vanoggend, Here, kan ons weer eens met hulp van 'n televisie met Koning Jesus, 'n radio, Here, maak nie saak of dit nou 'n smartphone is, Here, kan ons u woord bereik met Koning Jesus en dan kan ons 'n luisteraar wees met Koning Jesus. Vader, in hierdie oggenduur kom bid ek die genade van u oor elkeen, Here, wat luister vanoggend. Kom bid ek af, Here. Kom vernuwe elkeen se hart met Koning Jesus, kom vernuwe elkeen se lewensomstandighede in hierdie oggenduur met Koning Jesus. En in besonder, Here, gaan my gebed vanoggend uit, Here, na al die moeders, Here, wat sit en luister met Koning Jesus. Dat u, Here, hulle sal kom aanraak met Koning Jesus en vir hulle sal kom versterk, my Here. Maak nie saak waar hulle is nie met Koning Jesus. Vader, vanoggend, Here, kom bid ek, Here, en ek kom sê vir u dankie, Here, dat ons kon uit u woord geleer het van vrouens soos ons grootmoeder Maria, my Koning Jesus, moeders soos die wat hulle noem Naomi's, die Rutte, die Hannas, my Koning Jesus, die Leah's, my Here. Uit hulle, Here, het ons soveel geleer, my Koning Jesus. En daarom het ons vandag, Here, het ons sterk moeders in ons gemeenskap, my Koning Jesus. Dankie vir ons eie moeders, Here, dat hulle vir ons soveel van u woord geleer het, Here, en dat ons vandag op die regte plekke kan staan, my Koning Jesus, en die woord hoor, Here, en die woord verkondig, my Koning Jesus. In hierdie oggenduur, Here, kom bid ek vir hulle, Here, wat moeders aan die dood afgestaan het, my Koning Jesus. Here, waar daar vanmôre nog hartseer is, my Koning Jesus. Here, daar is families, Here, wat vanmôre nog in afwagting is, Here, om nog miskien die komende naweek, Here, hulle moeders na die graf te dra, my Koning Jesus. Vir hulle kom bid ek ook vanoggend, my Koning Jesus, dat u hulle sal kom versterk, my Here. Kom vertroos hulle, kom maak hulle se harte heel, my Koning Jesus, en dat hulle net sal vasklou aan u, my Heer. Vader, vanoggend, Here, kom bid ek vir ons land, my Koning Jesus. Here, u weet in watter krisis ons is, my Koning Jesus. Maar ek kom bid, Here, dat u ook vir ons sal genadig wees, my Koning Jesus, ons president met sy kabinet, my Koning Jesus. Kom gee vir hulle daar die wysheid, my Koning Jesus, dat hulle die regte besluite sal maak, my Koning Jesus. En dat dit net tot voordeel van elkeen sal wees hier in ons land en ons gemeenskappe, my Koning. Vader, in die oggenduur, Here, kom sê ek dankie, Here, dat ons werke kan hê, my Koning Jesus. Dankie, Here, dat ons in afsondering, Here, ons daaglikse taakies kan verrig, my Koning Jesus. En dan terugkom, Here, en brood op die tafel kom sit, my Here. Vader, vanoggend kom bid ek ook vir hulle, Here, wat nie werke het, Here. Dat u ook in hulle se omstandighede 'n God van baie naby sal wees, Here. So kom vra ek dan nou, Here, dat u dan nog verder hierdie dag saam met ons sal deurbring, Here. 'n Week wat voor lê, Here, dat u vir ons sal kom deurdra. Dat u vir ons sal kom behoed en bewaar, Here. En dat u vir ons elke dag sal veilig hou in u hand, Here. So kom vra ek dan nou die seën op u af, Here, in Jesus naam. Amen. Ons sal dan nou ons skriflesing sal ons saam lees uit 1 Samuel 9 vanaf vers 1 tot 20 en ons vra dan vir Suster Judy om saam te lees.
Goeiemôre, geliefdes. Ons skriflesing is 1 Samuel 1 vanaf vers 9 tot 20. Toe staan Hanna op nadat hulle geëet en nadat hulle gedrink het in Silo, terwyl die priester Eli op die stoel sit by die deurpos van die tempel van die Here. En bitter bedroef het sy tot die Here gebid en bitterlik geween. En sy het 'n gelofte gedoen en gesê: Here van die leerskare, as u waarlik die ellende van u diensmagd aansien en aan my dink en u diensmagd nie vergeet nie, maar u diensmagd 'n manlike kind skenk, dan sal ek hom aan die Here gee al die dae van sy lewe, en geen skeermes sal op sy hoof kom nie. En toe sy lank gebid het voor die aangesig van die Here en Eli op haar mond ag gee, want Hanna het in haar hart gespreek, net haar lippe het geroer, maar haar stem kon nie gehoor word nie, het Eli gedink dat sy dronk was, en Eli het sê vir haar, hoe lank wil jy jou soos 'n dronk mens gedra? Sit jou wyn van jou af weg. Maar Hanna antwoord en sê, nee my Heer, ek is 'n vrou beswaard in my gemoed. Wyn of sterk drank het ek nie gedrink nie, maar ek het my siel voor die aangesig van die Here uitgestort. Hou tog nie u dienares vir 'n deugniet nie, want vanweë my sorge en verdriet het ek tot nou toe gespreek. En Eli antwoord en sê, gaan in vrede en mag die God van Israel jou bede gee wat jy van hom gebid het. Daarop sê sy, mag u dienares guns in u oë vind. Die vrou het toe daar weggegaan en sy het geëet en haar aangesig was anders. Vers 19, toe het hulle die môre vroeg klaar gemaak en voor die aangesig van die Here aanbid en teruggegaan en by hulle huis in Rama aangekom. En Elkana het sy vrou Hanna beken en die Here het aan haar gedink. En by die wisseling van die jaar het Hanna, wat swanger was, 'n seun gebaar en hom Samuel genoem, want het sy gesê, ek het hom van die Here gebid. Salig is elkeen wat die woord van die Here hoor en in hulle harte bewaar. Amen. In the darkness we were waiting, without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes, to fulfill the law and prophets. To a virgin came the word, from a throne of endless glory, to a cradle in the dirt. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. To reveal the kingdom coming and to reconcile the lost, to redeem the whole creation. You did not despise the cross. For our even in your suffering, you saw to the other side, knowing this was our salvation. Jesus, for our sake you died. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise for
till that storm was moved for good. For the Lamb had conquered death, and the dead rose from their tombs, and the angels stood in awe. For the souls of all who'd come to the Father are restored, and the Church of Christ was born. Then the Spirit lit the flame, God His gospel truth of all shall not kneel, shall not faint, but His blood and in His name, in His freedom I am free. For the love of Jesus Christ, who has resurrected me. Oh, praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. Praise forever to the King of kings. Goeiemôre, geliefdes, broers en susters. Baie 'n geseënde Moedersdag vir aan die moeders. Ons hoop in hierdie tyd dat veral spesiaal vandag dat u besef oor hoe spesiaal vir ons is. Ek hoop dat u voel nie te eensaam omdat u nie vandag in die gemeente is nie, maar dat u by die huis net so spesiaal sal laat voel word. Weet dat u vir ons baie kosbaar is en dat ons weet dat u ons ruggraat is. Kom ons bid saam. Dankie Here vir die liefde en die genade, u goedheid en getrouheid. Dankie dat dit is alles waarin ons kan vashou, dat u constant is, dat u die een is wat vir ons gekom red het. Dankie Here dat ons hierdie voorreg het, wat ons nou weer na u woord kan luister. Bid ek Here dat u saam met ons sal wees. Maak ons harte oop, dat ons hoor wat u vir ons te sê het, in Jesus naam. Amen. Nou ek weet nie of as u saam met my kan stem nie, maar as 'n mens dink aan 'n moeder, dan is dit baie weinig dat 'n mens iets negatiefs sal sê of kan sê van 'n moeder. 'n Mens kan seker nog 'n kans vat met die paas, maar nie met 'n ma nie. Sy is altyd so selfless. Sy dink altyd aan die kinders of die man of die mense rondom haar in plaas van haarself. Sy sal liewer vir haar laaste kos skep sodat sy kan, as die kos 'n bietjie min lyk, sodat sy vir haar 'n broodjie kan maak. My ouma, sy het 'n ding waar sy 'n lekker in die middel deurbyt sodat sy hom kan bære vir wanneer 'n klein kind kan kom vra. Hulle moeders maak altyd seker dat hulle voorbereid is vir dit, vir die kinders, vir enige nood wat daar mag wees. Maar meestal wat ons vandag op gaan fokus, is hulle se selflessness. En ons sien dit met wat is ons skriflesing van Hanna. En Hanna is dalk 'n bekende storie, maar Hanna leer vir ons so baie. Maar ek wil vir jou 'n bietjie vertel van haar. Hanna was een van 2 vrouens van Elkana. Ons sal nie vandag praat of dit reg was of dit wat ook al nie, maar vir nou is dit, sy was een van 2 vrouens van 'n man. Sy kon nie kinders gekry het nie, en u moet weet dat die ander vrou het seker gemaak, sy gooi dit in Hanna se gesig, dat sy nie kinders kon kry nie. Dis waar ons die skrif gelees het, dat Hanna was so kwaad en so hartseer, dis hoekom sy by die tempel se deur gaan gesit het en gehuil het. Sy was so hartseer, maar nie op 'n dag het sy haar frustrasie uitgehaal op mense of met mense rondom haar, of ewen met hierdie vrou nie. Want sy het geweet dat haar stryd is hier binne. Sy het alle reg gehad om kwaad te wees vir die Here en vir hom te verwyd vir dit, maar sy het nie. Sy het alles hier binne gehou. Jy weet hoe maklik is dit om maklik kwaad te raak vir enige iemand wat net in jou pad kom, as jy net 'n bietjie omgekrap is. Maar sy het ons hier leer, Hanna, dat
'n moeder se stryd is in haar hart. Die diepste seer dra die ma in haar hart. Sy sal in haar stilte gaan beklei en stry met die Here. Sy sal bid en sy sal ons se battles fight. Ons kinders se battles sal sy fight. En dit is wat Hanna gedoen het. Sy het stil geword. Sy het nie 'n woord gepraat nie. Sy het net haar lippe, die skrif sê dat sy het net haar lippe het gebeweeg. Dit wys dat sy het nie aandag gesoek nie. Sy wou nie hê dat mense, dat Eli wat daar rondom haar was, moes haar hoor of haar jammer kry nie. Al wat sy wou gehad het is dat die Here moes haar gebed moes hoor. Sy wou net die aandag van die Here gehad het. Liewe moeders, as u op 'n plek is waar u dalk nog nie vir uself kan bid nie, moet u begin. Moet u so gou as moontlik begin, want as u nie begin bid nie, wie sal vir u kind bid? U sal moet begin. Want dit kon vir haar so maklik gewees het om te sê, meester, kom bid tog vir my. En ek ken tog, ons is baie, as ons in die kerk is en nou moet ons alleenig wees, word ons eintlik geforseer om alleen te bid. Maar baie keer sal ons sê, Dominee, bid tog vir my. Meneer, bid vir my. Juffrou, bid vir my. Maar hierso het Hanna geleer dat sy moet stil word en die veg is in haar hart. Sy het uit selflessness uit hierdie gebed geskryf. Sy het gepraat, sy het gebid dat sy wil hê dat die Here moet haar sien as 'n dienares. Sy het nie uit haarself uitgepraat nie, sy het gepraat van die Here moet haar gebruik om 'n seun te kry sodat hierdie seun vir hom kan werk. Die een ding wat sy die diepste, die meeste wou gehad het sy gesê, Here, gee dit net vir my sodat ek dit terug aan U kan gee. Hoe selfless is dit nie? Sy het nie gedink oor hoe dit haar kan benefit nie. Al wat sy wou gehad het, is 'n kind wat sy kon teruggegee het aan haar vader. Nadat sy gebid het Eli na haar toe gekom en gesê, die God van Israel het jou gebed verhoor. En sy het swanger geword. En weet jy wat die kosbare ding is, dat sy gee hom 'n naam, sy gee die naam Samuel. So elke keer wanneer sy die naam Samuel noem, word sy geremind oor sy purpose, oor hoekom hy hier is. Dit is soos iemand wat sy naam gift is. Jy weet sommer dit beteken geskenk of precious. Jy kan weet dat hierdie kind is precious. Soms is sommige van ons name word in Grieks vertaal en dan het dit 'n ander betekenis, 'n mooi betekenis, maar hier het Samuel, kon sy verstaan het wat gesê het, van die Here het ek hom gekry. Elke keer as Hanna hom geroep het dit haar geremind aan die belofte wat sy aan die Here gemaak het. In ons kultuur is name baie belangrik, dat soms moet jy moet die kind die pa se naam kry of die ma se naam kry, en soms sit hulle hom sommer by mekaar en is hy name wat ons nie regtig kan uitspreek nie, maar dan is dit is kosbaar vir die familie, want dit wil wys dat sy se nagedagtenis of hy se nagedagtenis van my. In die Bybel was dit net so belangrik om na die name, as jy ons kyk na alle karakters in die Bybel, dat hierdie mense het almal 'n naam gehad wat hulle se doel was, hulle se purpose was vir daai oomblik of vir daai tyd, daai seisoen. Wat beteken u naam? Hoe leef u volgens u naam? Wat sê u naam? Wie is u? Vir die van ons wat nog moet kinders kry, wat se name wil u vir die kind gee? En as dalk is daar ene nog op pad is, kom ons kyk na die betekenis van name. Hanna het haar belofte gehou om die kind, om vir Samuel terug te gee. Hy was omtrent van die ouderdom van 5 tot 12, want sy het gesê dat sy wil hom net klaar speen en dan wil sy hom gaan gee. En ek kan verder gaan lees, ek wil so graag gehad as ons die hele gedeelte gelees het, maar ek kan dit gaan lees en sy het daar by Eli gekom en gesê, ek weet nie of u vir my onthou nie, maar hier is my kind wat u die Here vir my gegee het. En hy moet vir hom werk, hy moet vir hom dien. Toe
Hannah daar gekom het, imagine net sy kon actually vir 'n ransom gemaak het. Sy kon eintlik 'n offer gemaak het en gesê het, Here vergewe tog van daai. Hierso is dit, liewer 2 duwe, of hier is my beste lam, of hierso is dit, laat sy tog net haar seun kan hou. Want as sy hom gee, dan beteken dit sy's weer alleen, sy het haar kind behoort nie aan haar nie. Maar sy het nie. Sy het nie gesê sy wil 'n ander deel bo op daai deel gemaak nie. Sy het hom gegee en dit was vir haar die belangrikste, want sy het geweet dat Samuel behoort nie aan haar nie. Die een ding wat sy die meeste wou gehad het sy weggegee, of het sy teruggegee aan die Here. Dit is so maklik om beloftes te maak, broers en susters. Dit is so maklik om te sê, veral as dinge moeilik gaan, waar ons vir die Here sê, Here, as U maar net, dan sal ek. Maar hoeveel keer maak ons kom ons tot daai belofte? Hoeveel keer sal ons, as ons 'n nuwe werk kry, Here, as ek 'n werk kry, gaan ek my 10de gee, of Here, as ek dit doen, as ek my 'n kind gee, dan sal ek so maak, ek sal my werk los, of wat ook al. Hoeveel keer doen ons dit? Hoeveel keer hou ons ons beloftes? Wat sê mense van U? Can you keep a promise? Hannah gave her son back to God. Omdat sy so getrou was aan hierdie belofte, dat sy so faithful was in hierdie belofte, het God haar 3 seuns en 2 dogters later gegee. Miskien is dit wanneer die Here sien jy kan met 'n bietjie klaarkom, of jy is dankbaar vir hierdie bietjie, vir hierdie een, dan sal hy vir jou die ander gee. En ek dink dit is wat Matteus 6 vers 33 ook van praat. Soms gee ma's gee hulle se kinders terug aan God. Hulle wy die kinders toe aan die Here. Of omdat hulle lief het. Soms gee sy ook hierdie kinders terug, omdat sy dalk net nie weet wat om met hulle te doen nie. Maar dit maak nie saak nie. Die rede is dat hulle albei hierdie ouers, hierdie ma's, sit hulle se hoop in Christus. En hulle se hoop in hierdie Here, om te weet dat hulle kan nie dit doen wat hy in hierdie kinders se lewens kan doen nie. Prys die Here vir hierdie ouers. Ek maak klaar. Vandag is daar baie van ons wat nie ons ma's kan celebrate nie. But we have stories to tell. We have the stories of what they meant to us. Van elkeen van ons wat ons net dink dat ons ma's het 'n groot rol in ons lewe gespeel oor die persoon wie jy vandag is. As u ma nie vandag meer hier is, vertel dan die stories aan u kinders. Vertel dit aan mense rondom u, sodat hulle kan erken of leer oor wie hierdie wonderlike persoon was. Vir ek en u wat dalk nog so bevoorreg is om ons ma's te hê en ouma's te hê en dalk ouma grootjies te hê, kom ons maak seker om hulle vandag te vertel oor hoeveel hulle vir ons beteken. Oor wat se storie, wanneer het hulle, in watter tyd het hulle vir ons soveel gebeteken? Wat het hulle gedoen wat jou lewe verander het? Ek glo dis die grootste geskenk wat ons ma's vandag kan gee. Ma's, u is amazing in die rol wat die Here u geskape het om te wees in my lewe, en elkeen van ons lewens. Maar u het ook 'n rol, u het ook 'n plig om seker te wees dat u by die Here se voete lê. Dat soos Hannah in haar moeilike tyd kon sy na die Here toe gaan, want sy het geweet dat nie mens kan haar probleem oplos nie. Leer vir my, u dogter en u dogters rondom u, hoe om te bid. Dit is wat Titus ook vir ons sê, dat u moet vir ons leer hoe om te bid. En ons kan net sien
U kan ons net leer wanneer ons u op die knieë kom kry. En daarvoor ons weet dat u gee vir u beste, maar u sal moet u beste ook gee om vir ons te bid, vir u kind te bid. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Here that you have created mothers. Dankie Here toe u vir Eva gemaak het, het u al hierdie elemente ingesit wat die mens nodig het, wat die mens sal na opkyk, wat nodig het. Dankie Here dat ons weet dat ons bevoorreg is om moeders nog te kan hê. As ons kyk na die kerk, dat ons grootmoeders is dies wat ons kerk aan die gang hou. Dat is hulle se gebedens wat die kerk nog laat staan. Dankie Here dat die ma's wat vandag na u woord geluister het, mag hulle versterk wees, mag hulle weet dat u hulle toevlug is, dat hulle weet dat u hulle vader is, en dat hulle kan enige tyd na u toe kan gaan. Ons eer u in Jesus naam. Amen. Ons sê baie dankie dat u ingeskakel het vanoggend en hierdie diens met ons gedeel het. Ons is dankbaar vir Dominee Zoe Beukes wat die woordbediening aan ons gebring het en ook aan almal wat liedere gebring het en gesing het en deelgeneem het vanoggend. Ons vertrou dat u hierdie Moedersdag 'n geseënde dag sal hê en dat u hierdie woord wat vanoggend uitgekom het ter harte sal neem en dit uitleef in u gemeenskappe. Baie dankie dat u saam met ons aanbid. Vanmôre so 'n bietjie lekker uitgaan of weggaan en ons vra u om saam met ons 'n ou bekende lied saam te sing. Die lied sê eenvoudig net, ek is hoog geplaas. Die Here vat my hier, hy sit my daar en hy lig my op, want ek is hoog geplaas. Dus vanmôre onthou moeders, dat u ook hoog geplaas is, dat die Here u beweeg, hy vat u van die een plek na die ander, maar sy aim is om u hoog te plaas. Hy wil hê u moet geseën wees in sy naam. Mag die Here u ryklik seën. Kom ons ontvang die seën van die Here en dan sing ons lekker saam, ek is hoog geplaas. Ontvang die seën van die Here, gaan in sy vrede. Nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, die troostvolle gemeenskap van sy Heilige Gees, sy en bly met elkeen van ons, van nou af, totdat Christus weer kom. Amen. Ons sing lekker saam. It is worth the price. Hy vat my hier, hy sit my daar, hy vat my daar en hy lig my op. O ja, ek is worth the price. Ek is worth the price. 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 O ja, ek is worth the price. Ek is worth the price. Worth the price. Worth the price. Worth the price.